eerste aanbieding gaan wanneer het rondom geur en kleur gaan, maar so min as moontlik. Met ander woorde, ek wil dit fysisk net beskikbaar stel, sonder dat ek die vis sou afskrik, of op daar waar die vis baie sensitief is. Daar kan jy sien, so groot soos 'n 10 cent stuk, en dis die absolute minimum. Daarna sal ek eerder skoon probeer hengel, of die aas of geersel dan direk op die aas self sit, op my DG milliput of wat ook al die geval is.